almal, hoop regtig julle het 'n lekker week sover gehad en dat julle fokus op Jesus Christus is wat in elkeen van ons veronderstel is om te wees dat hy ons lewens rig, dat hy maak dat ons as kerk oral waar ons is die lig skyn, dat ons die sout is en die lig vir hierdie wêreld wat dit so nodig het. Ek wil vir elkeen welkom sê tot hierdie diens en hierdie was 'n goeie week gewees van julle mag dalk reeds bewus wees daarvan, maar Wat gebeur het is die regulasies het uitgekom vir ehm um, die nuwe manier waarop kerk by mekaar mag kom en waar die getalle voorheen 'n 100 binnekant was en 250 buite is dit gelig na 250 binnekant en 500 buite en so ons sien regtig uit na 'n volgende seisoen waar ons kan werk na weer stelselmatig by mekaar kom en uh, ons wil wel seker maak dat ons bly tot ehm um, dit waarvoor Christus ons roep as kerk. Dis die lig en dit is om sout in hierdie wêreld te wees. Jesus wil deur ons sy lewe bekend maak aan ander. En ek wil 100% seker maak dat ons nie Sondag kerk georiënteerd dink nie. Hierdie komende Sondag, ehm um, indien jy hierdie Saterdag aand kyk al wanneer ons hierdie bekendstel, ehm um, wil ons seker maak dat almal weet dat ons kom by mekaar by Tromontou. Hierdie is Paasnaweek en wat ons wil doen is ons wil daarom almal nooi om hierdie naweek saam met ons te kom geniet. Ons kom 10uur bymekaar om net lekker fellowship en piknik te hê en ook nagmaal saam te gebruik. So hierdie gaan 'n heerlike naweek wees waar ons 100% seker maak dat ons fokus op die lewe van Jesus Christus in en deur ons. Ons so nooi almal om ons 10:00 te kom uh te kom join by Ter Monte. Ons het ook 'n boodskap wat uitgestuur was aan elkeen. So indien jy hierdie luister vanoggend uh op 'n Sondagoggend 8:00 wil ons net vir jou sê dat um jy meer as welkom is om ons 10:00 te kom join. Bring vir jou 'n piknikmandjie en kom geniet net 'n tyd saam met ons in fellowship waar ons saam net nagmaal wil gebruik om dat ons die lewe van Jesus Christus wil celebrate. Ek wil graag voordat ons net 'n lied luister saam. Um net vir ons bid oor hierdie diens om seker te maak dat dit wat in hierdie diens uitgelig gaan word ons werklik waarop fokus want dit is vir my 'n redelike belangrike diens 'n boodskap wat vir my baie baie krusial is om uit te kry as kerk en so kom ons bid voordat ons enigsins ingaan in musiek of dan die boodskap in sodat ons ons harte kan regkry voor. Here, dankie vir die eenvoud van gebed waar ons U kan vertrou deur die bekrachtiging van die Heilige Gees om in en deur elkeen van ons te werk. Soos wat ons sit en luister, soos wat ons deel vorm van hierdie diens, bid ons dat U ons harte sal oopmaak. Bid ons dat U met ons sal gesels. Soos wat ons U woord lees, sê ons vir U jy dankie, Here, dat ons ons harte sag sal hê teenoor U woord en nie vermilieër sal wees met enige skrif nie. Dankie dat ons humble kan wees, Here, nederig voor U. Ek bid vir elke persoon wat deel vorm van hierdie en ek sê vir dankie vir wiele is en die geskenk wat u vir u self gegee het aan u kerk mag u daai geskenke binne in ons oplig sodat ons elkeen kan wees wie ons gemaak is om te wees Here vir u amen kom ons geniet 'n beautiful song saam voordat ons in die woord van god inklim I feel like to die I scorn and here I can never accept say Father dear here ons stemme sa soof reisig groot en na hier en verwonde sal ons nie hom bese want hy is heilig hier is heilig ons sal hier hou Je wil geloof is heilig. Sammt all die Notis Weil komst vor in Heer Und bring uns e Arme bedend Lehn uns lief uns näher Und verkommst dem so laut Und lob preise gröten nah Jede Verwar Zal ons zien om best, want die is heilig. Je is heilig. Onze handen. Breng. Je begint om best. Want die is heilig.

dan luister na die lied en bedink by myself hier in verwondering wil ons die naam besing en dink sommer net aan hoe groot God is. Ek weet dat ons met ehm um, dit wat ons hier op aarde het nooit werklik waar sal kan weet hoe groot God regtig is nie. Ek weet nie waar jy jouself bevind terwyl hierdie preek aan die gang is nie. Ek weet nie of jy jouself bevind op 'n goeie plek of op 'n slegte plek nie. Ek weet dat uh, wanneer ons gesels rondom die woord van God dat die woord van God die vermoë het om ons lewens in 'n oomblik te kan verander. Maar ons moet sag wees vir daai woord om enigsins 'n seffek op ons harte te kan hê. So viroggend wil ek dit vra. Ek wil vra dat jy jouself sal toets voor die spieelbeeld van Jesus Christus en vir jouself vra of jy werklikbaar sag is vir die woord wat veroggend gespreek gaan word. Ja kan jy 'n harde woord bring jy ek wil bloot net fokus op die woord van God wat vir jou en vir my vanoggend een ding gaan sê. Ons sit in Paasnaweek en ons wil graag kyk na die lewe van Jesus Christus, die lewe wat homself vir ons gegee het. In die Engels is ons besig met love en wat liefde doen. En ek wou nie maar net bloot die titel van die Engelse preek gevat het met love died for us nie, maar dit is basies dieselfde wat ons nou gaan kyk. Ek wil vandag kyk nou die volgende en dit is dat Jesus die absolute waarheid is. Dit waaroor ek vanoggend wil preek is Jesus Christus en wie Jesus Christus vir ons is is uiters belangrik vir ons om te verstaan dat hy bevat nie maar net die waarheid nie. Hy sê nie maar net goed wat waar is nie. Jesus in homself is die weg, hy is die waarheid en hy is die lewe. Christendom was nooit gemaak vir ons om 'n klomp reëls in 'n boek te lees en te doen wat dit sê nie en ek weet ons preek hierdie amper elke week. Ek weet ek sê dit baie gereeld. Maar daar's 'n rede waarom ek dit sê en die skrif wat ek vandag spesifiek gaan aanhaal in hierdie Afrikaanse preek is is om seker te maak dat ons sien in dat ons gaan in tye in waar mense nie meer die waarheid gaan wil hoor nie. So wanneer ons Jesus as die waarheid uit uit dinge wat net waar is en waarhede spreek, maar nie as gevolg van die waarheid nie. En ons vat daarom die morele gewer weg van die morele waardes. Dan gaan ons in die moeilikheid begin kom. Een van die skrifte wat ek seker maak ons op moet fokus, is 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17. Die hele skrif is deur God geïnspireer en is nuttig om ons lei teer wat sê dit te onderrig die verkeerde te weerlê om ons te reg te wys en hom die regte leefstyl by ons te kweek. Dit is God se manier om sy mense voor te berei vir hulle taak ten volle toegerus vir elke goeie ding wat hy wil hê hulle moet doen. Kerk ek wil hê ons moet sien dat wat die Here sê is dat sy woord is vir ons gegee om ons toe te rus. Eerstens dit is om ons te onderrig, om ons die, om die verkeerde te weerlê Dit is om ons reg te wys en ons regte leefstyl te laat aankweek en dit alles is om ons voor te berei vir die goeie werk wat ons moet doen. Dit is om ons toe te rus vir die goeie werk wat ons moet doen. Vandag wil ek sê dat as ek rondom my kyk, sien ek 'n Christenskap van mense wat kerk toe gaan en kerk sien as 'n Sondag ding kerk toe gaan en goed voel oor homself want hulle is kerkmense en hulle noem hulle self Christene maar deur die week leef hulle soos normale mense. Kyk na dieselfde goed, luister na dieselfde goed, praat oor dieselfde goed, lyk like na dieselfde goed. En dit is nooit gewees wat Christendom geroep het om te wees nie. Dit is belangrik dat ons ons self uitvra, is ons deel van dit wat Christus mee besig is hier op aarde? Vorm ons deel van sy kerk en dit wat hy wil sien. 2 Timoteus 4 vers 1 tot 4 sê: Ek wil jou dus ernstig aanspoor voor God en voor Christus Jesus, want die lewendes en die dooies gaan oordeel wanneer hy verskyn om sy koningsheerskappy te vestig. Verkondig die woord van God. Hou daarmee vol of die tyd daarvoor geleë is of nie. Jy moet jou mense met geduld reghelp, aanspreek en bemoedig terwyl jy hulle geduldig onderrig wanneer kom dit tyd wanneer mense nie meer na gesonde onderrig sal luister nie. Hulle sal hulle eie begeertes volg en leermeesters soek wat net verkondig wat hulle graag wil hoor. Hulle sal die waarheid verwerp en vreemde mites navolg. Ek sien deesdae baie van hierdie in die kerk inkruip en ek sien een na die ander en hy ander leier val vir vir die druk om relevant te bly tot die mense. Toe sê dit help nie ons wys mense weg. Um Ons ons moet daarom konform. Maar ons hoef nie te konform met wêreldse standaarde om mense lief te hê nie. Ons hoef nie te nie. Om mense lief te hê is: "Ja, ek is lief vir iemand soos iemand is, maar ek is te lief vir iemand om hom of iemand so te los as daai iemand in sonde leef." Wil, wil ek graag op so 'n manier leef naby hom of haar dat hulle sal agterkom dat die een wat sonde geplant het hier op hier op die aarde is letterlik die dief. Hy is die een wat gekom het om te steel en te slag en te verwoes. Ek wil graag hierdie volgende stelling sê in en sy Engelse stelling, wat sê: We never grow closer to God when we just live life. It takes deliberate pursuit and attentiveness. Deliberate pursuit and attentiveness. Ons moet seker maak dat ons verstaan dat Christendom kom nie maar net ons kan toe. Dit maak nie vir ons net sin wanneer ons op 'n Sondag kerk toe gaan en 'n woord hoor. Christenskap maak sin wanneer ek die woord van God die manier is waarop ek alles judge. En as ek praat van judge, dan praat ek nie van mense oordeel nie, maar hoe ek sinskonstruksies judge, selfs dit wat ek sê en hoe ek dit sê. Hoe ek kyk na die wêreld en, en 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 oordeel. Nie veroordeel nie, maar oordeel, dit wat reg en verkeerd is, sodat ek kan doen wat reg is. Die woord sê 'n volwasse persoon is die persoon wat by die reg van wat wat reg van verkeerd kan onderskei en dan doen wat reg is. Dit praat van gewete. Dit sê dat God het vir elke een van ons 'n gewete gegee. Waarom is dit dat ek spesifiek ervaar dat wanneer ons praat van Jesus dat ons hom as die absolute waarheid moet uitlig. Ons het uh, verlede week in Kingdom School het ons klaargemaak met ons eerste vak wat praat van three gospels but one true gospel and so said we've looked at the gospel of salvation the gospel of the church and the gospel of the kingdom and it's outgelig in the eerste fak dat the gospel of the kingdom die gospel wat Jesus gekom het om te vertolk en te vertaal en vir ons bekend te maak hy het sy koninkryk vir ons kom oopmaak nou waarom is dit dat hierdie belangrik is en hier is een van die sketse wat ons gewys het rondom kingdom school and the teaching van hoekom dit belangrik is vir ons om te teach hier Eerstens daar is 'n statement daar buitekant wat sê all roads lead to heaven en dit is maar net nie waar nie of jy reg of verkeerd leef dit bring ons op dieselfde punt uit dit is wat hierdie stellings maak die rede waarom dit gebeur is dat daar is 'n filosofiese humanistiese wêreldview wat sê have the courage to love life the way you want to en sien dit is asof wanneer mense um, oopmaak teenoor die sondes van dit wat hulle mis en oor as ek sê mense se sondes is 'n bloot die merk mis dit is die merk mis ek mis ek, ek judge nie die persoon wat enigstens die verkeerd doen nie maar maar die verkeerd wat gedoen word maak dat die persoon die merk mis toe mis te maak 'n sonde Oprah Winfrey het 'n klomp jare terug 'n volgende stelling gemaak en Uit dit uit is daar soveel mense wat ongelukkig Oprah Winfrey 'n uh, aanhanger is en eerder na Oprah luister as na wat Jesus self gesê het. I believe that there are many paths to God. I certainly don't believe that there are only one way, that there is only one way. There couldn't possibly be one way to God. I am a Christian who believes that there are certainly many more paths to God other than Christianity. Hierber sal 1994 gesê en ongelukkig 'n klomp mense wat vir Oprah aanbid en daarom sê wel Oprah het gesê daar is baie maniere na God. Een van die redes waarom ons teë is dat dit wat uitgesit word deur die sekulêre humanistiese filosofie is dat God is mos liefde. Nou ons kan dit nie bestry uit die woord van God nie want dit wat hulle uithaal kom uit die Christen Bybel wat sê God is liefde. En dit is in 1 Johannes 4 vers 15. God is liefde, ja, God is liefde. Maar waarom is dit belangrik dat ons verstaan wat is die konteks van skrif? Nou eerstens, as ons gaan kyk in Johannes 14 vers 6 en vers 21, dan sê Jesus. Jesus sê vir hom: Ek is die weg, die waarheid en die lewe en niemand kom by die Vader uit behalwe deur my nie en vers 21 sê wie my opdragte onder um, onderhou en hulle gehoorsaam dit is die persoon wat my liefhet wie my liefhet hom sal my vader ook lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom bekend maak so hier praat Christus van die stelling dat hy is die weg hy is die waarheid en hy is die lewe en daarmie konteks van 1 Johannes 14 nou van Johannes 4 is as ons begin lees van vers 14 af regdeur tot vers 17 en 18 dan kom ons agter dat daar word dieselfde stelling gemaak elkeen wat glo in die seun van God dit is hy wat gered word daarom is die stelling van God is liefde in vers 15 gebaseer op elkeen wat glo dat Jesus die seun van God is dit is hy en dan wanneer ons uh wanneer ons na God kyk sien ons God as liefde want Hy het sy seun gestuur om vir ons dood te gaan. En dis daarom dat die fokus is op liefde het vir ons dood gegaan. God as liefde het vir ons dood gegaan. En dit is iets wat baie baie belangrik is vir ons om op te fokus as kerk en konstant ons oë op te hou en veral wanneer ons bymekaar kom Sondag wanneer ons Paasfees saam celebrate is om nagmaal saam te gebruik en te sê ons celebrate die lewe van Jesus Christus nie en wat dit was nie nie net wat Jesus vir ons gedoen het nie maar die feit dat hy sy heilige gees vir ons gestuur het om in ons te kom woon en ons daarom kerk maak baie keer raak ons kwaad arrogant hoogmoedig in ons kennis ons raak kwaad en in ons kwaad is dit raak ons selfs vir kerk kwaad en ek hoor baie mense wat sê kerk het my seer gemaak en ek's kwaad vir die kerk en en ongelukkig baie keer is dit selfs op besêre op goederes wat ek eiers sê of verkeer doen of of selfs partyke net nie by kan kom nie net as gevolg van die feit dat jy weet ek net ek is ongelukkig dra kerk 'n verantwoordelikheid wat nie altyd deur mense so gesien word nie nous ons nie onsself nederhou voor God nie dan begin ons in plekke inkom waar ons mekaar te judge, mekaar se journeys te judge. Ons raak kwaad, ons raak kwaad vir mekaar. Ons raak kwaad vir ander. En ons begin onsself op 'n pedestal sit. Vir hierdie week was dit vir ons belangrik om te wys is dat die Here werk na unity in sy kerk. En die woord van God sê where there is where there is unity, God commands a blessing. En ons wil graag werksin toe en konstant bly werksin toe met elkeen van ons lede en lidmate. Ek wil graag hierdie stelling lees. A humble person, um a humble and prayerful person will find a thousand things in the bible which the proud student will utterly fail to discern. A humble and prayerful person will find a thousand things in the bible which the proud student will utterly fail to discern. Dit is belangrik dat ons dit raak sien en dit wat uitgesit word dat ons insien dat as ons ons kerk onsself bo die reels van God sit. As ons onsself in 'n posisie vind waar ons mekaar judge en die woord van God sê moenie mekaar judge nie. Soos jy judge, so sal jy gejudge word. So wanneer ons na die woord van God kyk en en ons sien sekere goeders wat praat van liefde en dat God is liefde en dat liefde het sy lewe vir ons gegee en ons kyk na na Jesus, Jesus wat sy lewe vir ons gegee het. Ons kyk na die uitspil van daardie liefde en en waarop dit neerkom. Dis die lewe van Jesus deur ons. Dis wat dit vir ons stel as om te wees kerk. Ek wil graag 2 Korintiërs 13 vers 5 lees en ek wil vir julle vra Ek wil vra vir humility hier en ek wil vra dat julle julleself sal ondersoek en, en en sal kies om nou nederig te wees en daar's van ons wat hierdie skrif gaan hoor en sê hoe der het die skrif lees en ek wil vra hê dat julle moet insien dat dit is ons verantwoordelikheid as leiers in gemeente om seker te maak dat dat ons enigi hypocrisy in ons midde uitkry. Ons wil nie 'n Sondag kerk hê nie julle. Ons wil nie 'n gemeente bou nie. Ons wil die koninkryk van Jesus Christus uitbrei. Ons wil seker maak dat ons as kerk elke een aktief is in die werk van dit wat Jesus Christus van ons verwag en deur ons wil leef. Ons moet nie goeie werke doen sodat ons kan glo daarin en verander kan sê ons is so 'n groot gemeente nie. Ons wil nie ons projekte promote en en onsself ophef en sê dit is wat ons alles doen nie. Ons celebrate dit wat Jesus doen en die testimonie is absoluut beroevol om te sien wat hy alles doen maar skryf soos hierdie toets ons werklik waar elke nou en dan en ek wil graag vra dat ons deur hierdie week hierdie vir onsself sal vra en van ons mag dalk hierdie lees en gaan shoot ek is nie regtig seker nie 2 Korintiërs 13 vers 5 sê ondersoek julleself of julle in 'n egte geloofsverhouding met Christus staan toets julleself as julle nie daarvan oortuig is dat Christus in julle woon nie het julle die toets nie geslaag nie. En dis my vraag vir oggend: Is jy oortuig daarvan dat Jesus in jou woon? Ek en Scotty het hierdie week 'n heerlike koffie gedrink. Ons leiers en ons geselsome net mekaar oor daaglikse dinge in ons familiesin en die heerlikheid van broers wees aan Jesus. Maar een van die goeders wat ons oor gesels het was uit 'n vraag wat hy my gevra het oor vriende en nie mooi van dit was geweest is ons kon gesels openlik oor wat sy antwoord moet wees aan hulle en dit was ook uit 'n conviction wat die Here vir hom gegee het en dit waarop hy moet kan staan nou oortuiging 'n geloofs oortuiging van dit waarop ons moet staan een van die grootste goederes wat ek oortuig is van en dit is wat ons bespreek het was toe ek hom sê enige iets wat ons as christene moet doen om vir onsself te wys dat ons in die Here is. Die werk wat ons doen om te bewys dat ons Christen is, is Godsdienst. En een 'n bewys dat ons nie werklik glo dat Jesus in ons is nie. Vandag wil ek dit vra. Voel jy soos 'n Christen want jy doen goeie goed vir die Here? Voel jy soos 'n Christen want jy gaan kerk toe? Voel jy soos 'n Christen want jy kyk hierdie diens? Of is jy 'n Christen omdat Jesus Christus in jou lewe is en verander Jesus Christus daagliks jou lewe? Help hy jou om minder te doen van die dinge wat jou vlees wil doen en meer te doen van die dinge wat die Gees wil doen? Is Christus in jou en het jy hom reggegee om jou lewe te oorrompel? Enige area vir jou om te sê, ek wil hê moet dit neerlê. Ek wil hê moet dit nou doen klik met nou met hierdie persoon praat. Ek wil jy met hier bid. Sien wat kerk is dit? Kerk is nie ons wat goeie goeders doen vir God nie, jalo. Kerk is Jesus Christus in ons wat deur ons goeie goeders doen. Dis wat kerk altyd moes wees en dis wat kerk altyd gaan wees. Daar is een reël wat ons altyd uitsit en hierdie is vir my Beaufortiaal. Rule number 1 is never my god. Number 2. Reël nommer 1 Es moet nooit God nomer 2 maak nie. Met julle as 'n gemeente, sit dit ons op 'n beautiful plek. Ons prys die Here vir nuwe dinge wat vir ons voorlê. Net soos kerk, net soos kerk internasionaal, is daar sekere goedders waardeur ons regtig moet seker maak dat ons as kerk fokus op die regte dinge. Die regte dinge waarop ons wil fokus as om nie godsdienstig te wees en 'n dooie godsdienst te leef wat ons dink ons is goed voor God omdat ons dinge vir hom doen nie maar dat ons werklik in 'n hegte, lewendige verhouding met Jesus Christus, die seun van God, is wat sy lewe vir ons gegee het en deur die bekrachtiging van sy gees, wat dieselfde gees is wat hom uit die dood uit opgewek het, te leef op so 'n manier dat ons as Christene ander aanraak omdat ons Jesus toelaat om deur ons hulle aan te raak. Mag ons hierdie week ingaan en vir onsself daai vraag vra. Mag ons vir onsself vra As jy hulle nie daarvan oortuig is dat Christus in julle woon nie, het julle die toets nie geslaag nie. Is Jesus in jou? As Jesus in jou is, gee hom toestemming om jou te verander soos hy jou wil verander. En is jy in die woord van God? Ken jy die woord van God en leef jy volgens die woord van God? Want sy leiding sal nie teen sy woord gaan nie. Jy lê goeie soms om bid en vra dat soos wat ons deur hierdie week gaan en dink oor wat Jesus vir ons gedoen het, soos dat ons saam nagmaal gebruik hierdie naweek soos dat ons dink oor wat is kerk dat ons osself hierdie vraag vra om is ek oortuig daarvan dat Jesus in my is. As ek oortuig is daarvan dat Jesus binne in my is, gee ek hom die volle akses om my lewe te verander soos hy voel ek moet. Dit is waarna ons hierdie week wil fokus en En ek wil regtig vra dat julle elkeen ons join daarin, maar nie net dit nie, dat ons nie sal ophou om die goeie werk te doen wat wat die Here van ons verwag nie. Kom ons bid saam. Here, ons prys U naam vir U liefde en U goedheid. Ek bid oor hierdie woord, Here, en ek vra dat U elke persoon sal seën, Here, met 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 net eerlikheid en opregtheid en soos wat ons deur hierdie vraagskommel, Here, van dit wat gevra word vir ons in 2 Korintiërs. Dankie Here dat ons ons lewens kan oopmaak vir U. U weet in elk geval alles. So lei ons in die kleinste fynste detail hier van Here. Amen. Julle is absolute amazing, sien regtig uit na die mooi testimonies van dit wat inkom. So moet net vir julle sê, staan sterk, vra die regte vrae, vertrou die Heilige Gees, gesels met Hom en die Here sal jou op die mooiste maniere lei nader en nader aan die waarheid. Julle is absolute amazing. 不不。Bye bye.